Goeiedag aan alle wonderlijke mensen. Het is weer voor mij en mijne een baie groot voorreg om met al jullie kinders, ouders en onderwijzers te gesels oor kinders met karakter, bewys liefde aan ander. En ik wil vandaag een beetje weer met jou gesels oor meegevoel. Want daar die eienskappe van liefde vorm hierdie legkaart hart. Geduld, meegevoel, vriendelijkheid, nederigheid, selfbeheersing, eerlijkheid, vergifnis en respek. En ons het ook meegevoel nodig om ons liefde te wijzen voor andere mensen. En dit is deel van hierdie legkaart hart. Nou wonder ek of jy nog kan onthou waaroor ons laatste keer gesels het. Ons het gesê, as jy 'n seer plek op jou arm of op jou hand het, en jy plak 'n pleister daarop, dan word dit gezond. En net so met ons ook andere mense se harte kan gezond maak, deur 'n pleister op hulle hart te plak, en daardie pleister is liefde en omgee vir hulle. Nou kom ons kyk 'n bietjie gou weer wat sê die Bybel in Spreuke 3 vers 27. Hou 'n weldaad nie terug van hom aan wie dit toekom, as dit in jou mag is om dit te doen nie. My liewe maats, die Bybel praat hier van 'n weldaad en hierdie weldaad is meegevoel. Nou sê die Bybel, ons kan dit nie terughou van iemand wat dit nodig het nie. Vooral nie as dit in jou vermoë of in jou mag is om ander mense meegevoel te wys nie. Baie mense in ons wêreld is ook stikkend en nie net hulle liggame nie, maar ook hulle harte en het 'n pleister nodig. Die belangrikste manier hoe ek meegevoel aan ander kan wys is plak 'n pleister op hulle hart. Kyk gou 'n bietjie na hierdie video. As ek jou vra om my hart te dra op die winde oor die velde 1000 dae, sal jy die see vir my bedoel kan keer, sal jy die mooiste drome hou vir my en jou. Gee my 'n pleister vir my hart, gee my hart om vas te hou, gee my 'n lewe saam met jou, al is dit net vir nou. Gee my 'n pleister vir my hart. Het julle gesien en gehoor wat hierdie tannie van sing? Om iemand se hart te dra en vas te hou is meegevoel. Selfs in die winde en oor die velde, wanneer dit moeilik gaan, om die seer vir iemand te keer, sing sy, om 'n pleister vir iemand se hart te gee. Hoe kan ek aan iemand aan my meegevoel bewys? Deur na hulle te luister as hulle 'n probleem het. Deur vir hulle te vra wat fout is as hulle hart seer lyk. En as iemand dalk 'n slegte punt in een van hulle toetse gekry het, vir hulle te sê dat hulle nie hoef te bekommerd te wees nie, want volgende keer lyk dinge beter. Deur ook natuurlik nie vir iemand te lag as hulle val nie, maar om hulle op te help. Wat sal jy doen as jy 'n maat sien val wat baie seer gekry het? Kom ons kyk gou 'n bietjie na Hugo se storie, wat het gebeur. Die klok het gelui na skool en Paul het verby 'n ouetjie in sy graad geloop en gesien dat hy geval het. Paul help hom toe om al sy goed op te tel en hy sien toe dat hy ook 'n ander klomp goed saam met hom het, so asof hy op pad is iewers heen. Maar Paul het nie verder iets daaroor gedink nie. En hy het vir die ouetjie gevra, wat is sy naam? En die ou sê toe vir hom, my naam is Hugo. Paul vra toe vir Hugo of hy lus het om 'n koeldrank by sy huis te kom drink. En hulle twee stap toe saam huis toe. En dit het hom nogal regtig verbaas dat iemand regtig in hom belangstel. En terwyl hulle stap, gesels hulle oor hulle, baie lekker oor sport, en het ons so lekker dat iemand omgee oor sy belangstellings en sy lewe. En Paul en Hugo het so nou en dan gekuier. Soos wat die jaar verbygegaan het, het hulle 'n paar keer saam pauses gesit en geëet en gesels. En na graad 7 is hulle na dieselfde hoërskool toe. Toe hulle matriekjaar uiteindelik aanbreek en 'n week voor hulle matriekafskeid, vra Hugo vir Paul of hy met hom kan gesels oor iets. Hy vra toe vir Paul of hy nog daardie dag kan onthou wat hy al sy goed laat val het en Paul hom genooi het vir 'n koeldrank. Paul sê toe ja, hy kan onthou. Hugo sê toe vir hom, die rede hoekom hy daardie dag so baie goed by hom gehad het, is omdat hy sy lakker leeg gemaak het en hy was reg om weg te loop van die huis af, omdat hy nie gevoel het enige iemand vir hom omgee nie of sien dat hy bestaan nie. En dis hier waar Paul se meegevoel 'n verskil gemaak het. As dit nie vir Paul was nie, wat daardie dag meegevoel gewys het teenoor Hugo nie, sou hy dalk nie nou gewees het waar hy was nie. So my liewe maats, ons het nodig om ons meegevoel te wys, selfs aan mense wat nie ons maats is nie. So my liewe vriende, dit klink vir my ons het 'n hele paar dinge wat ons moet doen en ons het God se hulp nodig om meegevoel aan ander mense te toon. So kinders met karakter wat meegevoel wys,
bid ook saam. Jy is welkom saam met my te bid. Vader God, baie dankie dat U my sal help om meegevoel vir mense te wys. Help my asseblief om vir maats en ander mense om te gee en liefde vir hulle te wys. Ek wil graag ook 'n verskil in iemand se lewe maak. In die naam van Jesus Christus. Amen. My liewe vriende, dit was baie lekker vir my en Harmony om vandag saam met jou te kuier en met jou te gesels oor kinders met karakter, bewys liefde aan ander. Onthou, as ons meegevoel toon, dan wys ons liefde vir ander mense deur pleisters op hulle harte te plak. Hou ons oop vir mense wat hartseer is, mense wat sukkel en wat meegevoel nodig het, sodat ons ook hulle lewe kan help verander. Ek is opgewonde om 'n volgende keer weer saam met jou te kuier. Tot 'n volgende keer. Totsiens. Sit nou en fluister, ek is lief vir hom. Almal wil weet, ja.